Baie welkom by die goeie nuus is beter as wat jy dink, deel 3. In hierdie gedeelte gaan ons kyk na die twee Adams. Die apostel Paulus gebruik dikwels 'n uitdrukking wat ons soms omseil, omdat dit te moeilik is om te verstaan. Dit is die sinsdeel in Christus. Hierdie bewoording verskyn verskeie kere in die geskrifte van Paulus en dit is vol van diepe betekenis. Dit word meestal in die boeke van Efesiërs en Kolossense gevind. Wat beteken hierdie frase en hoe belangrik is dit dat ons dit moet verstaan? Efesiërs 1 vers 3 sê: Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Efesiërs 1 vers 3. God het ons alreeds geseën met alle geestelike seëninge, maar daar is 'n kwalifikasie. Waar is hierdie seëninge? Hulle is in Christus. Daar is net een manier om hierdie seëninge te bekom. Ons moet weet waar hulle is. Efesiërs 2 vers 6 sê: En saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Efesiërs 2 vers 6. Let op hoe sterk Paulus se stelling is. Hy sê ons sit eintlik in hemelse plekke. Ons kyk na onsself en sê: dit is nie waar nie. Ek sit hier op aarde en kyk na hierdie video. Wat beteken dit dan wat Paulus sê? Hy beklemtoon die feit dat die Christense lewe verenig is met die lewe van Christus. Dieselfde lewe wat in my tone is ook in my vingers. So waar my tone gaan die lewe in my vingers ook. Dit is wat Paulus sê. Hy sê, as Christus jou lewe is, waar ook al Christus is, dis waar jy ook is. In 1 Korintiërs 15 vers 45 het ons 'n interessante stelling. So is daar ook geskrywe, die eerste mens, Adam, het 'n lewende siel geword, die laaste Adam, 'n lewendmakende gees. 1 Korintiërs 15 vers 45. Om korrek te verstaan wat dit beteken om in Christus te wees, moet ons eers verstaan wat dit beteken om in Adam te wees. Let op, die vers praat van twee Adams. Daar is 'n eerste Adam en daar is 'n laaste Adam. Die laaste Adam verwys natuurlik na Jesus Christus. Maar die vraag is, hoekom is Jesus die laaste Adam genoem? Nou weet ons, Adam was die eerste man. Hy is in 'n tuin geplaas en hy is 'n pragtige vrou gegee. Nie een van hierdie dinge is van toepassing op Jesus nie, maar hy word die laaste Adam genoem. God probeer iets vir ons sê. Wanneer ons na Adam kyk, kan ons iets van hom leer wat ons sal help om iets oor Christus te verstaan. In Romeine 5 vers 14 sê Paulus: Tog het die dood geheers van Adam af tot op Moses, ook oor hulle wat nie gesondig het in die gelykheid van die oortreding van Adam nie, wat 'n voorbeeld is van hom wat sou kom. Romeine 5 vers 14. Hier is Adam 'n figuur van Christus. Daar is een of ander manier waarop Adam en Christus soortgelyk is. Romeine 5 vers 19 gee ons die sleutel om te verstaan waarom Jesus na verwys word as die laaste Adam. Dit sê: Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van die een baie tot regverdigers gestel word. Romeine 5 vers 19. Kyk weer na die vers. Daar word gesê, deur een mens se ongehoorsaamheid is baie sondaars gemaak, volgens die King James Version. Maar 'n klein woord is uitgelaat toe die vertalers van die King James Version hierdie vers vertaal het. In werklikheid moet die vers lees, deur een mens se ongehoorsaamheid is die baie sondaars gemaak. Dit is die manier waarop dit in verskeie weergawes van die Bybel vertaal word. Die vers sê nie net dat sommige sondaars geword het nie, dit vergelyk twee stelle mense. Aan die een kant is die een, en aan die ander kant is daar die baie. Wie is die een? Die een is Adam. En wie is die baie? Die baie is die res van die mensdom. Toe die een man ongehoorsaam was, wat het met die baie gebeur? Hulle het sondaars geword. Dit was nie hulle eie optrede of gedrag wat hulle sondaars gemaak het nie. Nee, dit was een man se ongehoorsaamheid wat veroorsaak het
dat almal sondaars geword het. Dit lyk natuurlik nie regverdig of reg nie, maar dit is nie 'n kwessie van geregtigheid nie. So is die wet van gevolge in die heelal. Een man se keuse het almal in sy nageslag geraak. Almal is in Adam se sonde gebore. Toe jy en ek gebore is, was dit nie ons skuld dat ons sondaars was nie, maar die probleem van sonde is aan ons oorgedra en ons moet dit hanteer. As 'n kind met vigs gebore word, kan dit nie sy skuld wees nie. Dit moet sy ouers se skuld wees. Dit is nie 'n kwessie van wie die skuld moet kry nie, maar dit is nog steeds die realiteit dat die kind daarmee moet saamleef. God het een man geskep en toe hy hierdie een man geskep het, was alle menslike lewe in daardie een persoon geplaas. God het nie elke individu individueel geskep nie, maar hy het een menslike lewe geskep en die lewe van die hele mensdom is in daardie een lewe geskep. Dit is dieselfde lewe wat oor die eeue vermenigvuldig en oorgedra is. Ons is almal deelgenote van Adam se lewe en in hierdie sin is ons almal in Adam. Met ander woorde, aangesien ons almal deel van die een lewe is ons almal deel van Adam se bestaan. Maar as ons almal deel van Adam se lewe is, watter soort lewe verwag ons om te hê? As iets uit 'n bok gebore word, sal ons 'n kat verwag. Adam kon net sy eie beeld of lewe voortbring. Alhoewel Adam oorspronklik in die beeld van God gemaak is, het hy die beeld bederf en hierdie bederfde beeld is die enigste beeld wat hy aan sy kinders kon oordra. As gevolg van Adam se sonde is ons nou die wettige prooi van Satan. Ons het nie meer 'n reg om met die lewe van God gebore te word nie. Dis is ons almal gebore sonder God se gees. Dit is die erfenis wat ons van Adam ontvang het en dit is belangrik vir ons om dit te verstaan. Die rede waarom die mensdom in sy natuurlike toestand kwaad doen, is nie omdat die mens nie probeer om goed te doen nie, maar omdat 'n mens die realiteit van Adam se lewe leef. Die lewe in ons is 'n verdorwe lewe en dit is nie moontlik vir ons om 'n ander lewe te lewe as die een wat ons het nie. Dit is in hierdie sin dat ons, soos die Bybel sê, sondaars gemaak word deur wat Adam gedoen het. Dit beteken nie dat ons skuldig bevind word aan 'n ander mens se sondes nie. Wat dit beteken, is dat ons sondig en hulpeloos gebore word, nie in staat om iets goeds te doen nie. Ons is as 'n soort van sondaar gebore. Baie jare gelede het ek 'n gradeplegtigheid bygewoon. Die spreker het gesê, jy word wat jy is. Soos wat ek aandagtig geluister het ek gedink, waarvan praat hierdie man? Hoe kan jy word wat jy alreeds is? Toe het dit nog nie vir my sin gemaak nie. Maar vandat ek die waarheid verstaan ten opsigte van die twee Adams, het ek besef dat daar waarheid is in wat hierdie spreker gesê het. As ons almal Adam se korrupte, onbeweeglike lewe geërf het, word die feit onvermydelik. Solank as wat ons almal die lewe van Adam het, solank as wat almal in Adam is, hoe langer ons almal leef en hoe meer moeite ons doen, al wat ons kan openbaar is die lewe wat ons reeds besit. Ons kan net word wat ons reeds is. Niks wat 'n mens kan doen of al ooit gedoen het, kan ons in staat stel om die menslike natuur te verander nie. Die mense pogings het nog nooit 'n nuwe lewe geproduseer nie. Handelinge 17 vers 26 sê, En hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye en die grense van hulle woonplek vasgestel het. Handelinge 17 vers 26. Ons kan sien hoe ongelooflik waar dit is. Dit is nie net geestelik, maar ook fisies dat ons broers en susters is. As ons ver genoeg teruggaan in tyd, sal ons vind dat ons almal dieselfde grootouers het. Maar ten spyte van hierdie familieverwantskap veg ons dikwels teen mekaar, omdat dit die natuur van Adam se lewe is. Daar is geen vrede in hierdie lewe nie, geen harmonie nie. Soos 'n kanker in die liggaam, veg Adam se lewe teen homself. Ek het een keer 'n video gesien van 'n hond wie se gedrag
gek was. Hy het 'n been gekou, en soos hierdie hond die been kou, het sy agterbeen na sy mond begin beweeg, asof dit 'n gedagte van self gehad het. Die hond het vir sy eie voet gegrom, maar toe die voet nog nader aan die been beweeg, het hy omgedraai en sy eie voet gebyt. Dit het oor en oor gebeur. Ek het gekyk na hierdie hond en gedink, dit is net soos die gedrag van die menslike ras. Ons kan sê dat die gedrag van hierdie hond mal is, maar dikwels besef ons nie dat dit presies is hoe die, wat die lewe van Adam besit, optree en veg teen hulle self nie. Dit is die natuurlike gedrag van die gevalle lewe van Adam. Die belangrike punt is, hoekom is ons in die toestand waarin ons is? Is dit omdat ons probeer om so te wees? Die antwoord is nee. Dit is nie as gevolg van ons pogings of selfs as gevolg van ons keuses nie. Dit is omdat ons so gebore is. Een man het dit aan ons almal gedoen. Ons is veroordeel om sonde te pleeg omdat ons die nageslag van Adam is, en hierdie veroordeling rus op die hele mensdom as gevolg van een mens. Wat moet ons dan doen om veroordeel te word? Ons moet slegs gebore word. Wanneer ek sê veroordeling, bedoel ek nie dat God ons veroordeel nie. Ek bedoel nie dat ons skuldig is aan wat Adam gedoen het nie. Om as persoon skuldig te wees, moet hy 'n keuse maak om 'n vasgestelde wet te verbreek. God veroordeel ons nie vir wat iemand anders gedoen het nie, maar ons toestand veroordeel ons. Die kind wat met vigs gebore word, word veroordeel om te sterf. Die siekte in die kind veroordeel die kind, net soos ons kondisie of toestand ons veroordeel. Dit is wat dit beteken wanneer die Bybel sê in Romeine 5 vers 18. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad, Adam, vir alle mense tot veroordeling gekom het, so ook is dit deur een daad van geregtigheid, Jesus, vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe, Romeine 5 vers 18. In hierdie toestand is dit onmoontlik vir ons om 'n regverdige lewe te leef. En vroeër of later, tensy iets gebeur om ons 'n nuwe lewe te gee, sal ons in hierdie verlore toestand sterf. Dit is die lewe wat ons besit, wat ons veroordeel. As God se genade in Christus nie ingegryp het op die oomblik dat Adam gekies het om die vrug te eet nie, sou hy dood neergeval het. Wanneer die lewe van God geestelik verwyder is, sou die fisiese lewe dadelik geëindig het en die hele mensdom in Adam gesterf het. Maar Jesus het tussen die mens en die ewige dood ingetree. Hy het die vloek op homself geneem en hy het 'n proeftydperk vir ons almal verkry. Deur sy offer het hy gesê, alhoewel hulle geestelik dood is, bewaar ek hulle fisiese lewe vir 'n tyd en gee hulle die geleentheid om terug te keer na 'n geestelike lewe. Daarom het God ons 'n tydperk 120 jaar gewoonlik gegee om te lewe. Ons dae op aarde is 'n kans om ons pad terug te vind na die lewe deur Christus, want ons is almal geestelik dood gebore. Ons lewenstydperk is tans veel korter as gevolg van gesondheidsredes, byvoorbeeld eetgewoontes, ons lewenstyl, gebrek aan oefening, stres en soveel ander probleme. Dit is interessant om te sien dat God nooit beloof het om Adam se lewe te herstel nie. Die Christelike lewe is nie 'n herboude lewe nie. Die Bybel maak dit duidelik dat die lewe van Adam moet sterf. Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. 2 Korintiërs 5 vers 17. Vandat ons in Adam gebore is ons grootste behoefte om 'n nuwe lewe te ontvang. Die oue is veroordeel en kan nie herstel word nie. Dit moet doodgaan. Maar waar is ons om hierdie nuwe lewe te ontvang? Om hierdie lewe oor te dra, moet daar 'n oorspronklike lewensbron wees. Adam was die bron waaruit die menslike lewe oorgedra is, maar sy lewe was tot die dood korrup of sondig. Nou dat ons 'n nuwe lewe nodig het, wat gee God ons? Hy gee vir ons 'n tweede Adam. Hy gee vir ons iemand anders wat die bron van 'n nuwe lewe is.
As ons dit kan verstaan, weet ons hoekom Jesus die laaste Adam genoem word. Nie omdat hy in 'n tuin met 'n pragtige vrou gesit het nie, maar omdat hy die bron van 'n nuwe lewe is. Is hy die vader van 'n nuwe volk. Slegs deur geboorte. Nou as ons kyk wat dit beteken om in Christus te wees, is daar 'n ander beginsel wat ons moet verstaan. Die lewe word deur die geboorte van een persoon na die ander oorgedra en slegs deur geboorte. Die enigste persoon wat ooit 'n uitsondering op hierdie reël was, is Eva, omdat sy nie gebore is nie. Sy het haar lewe deur Adam se liggaam, sy rib, ontvang. In Jesaja 6 vers 9 word Jesus genoem die ewige Vader. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors. Jesaja 9 vers 6. Jesus is nie die Vader in die Godheid nie. Hy is die seun van die Vader. Maar in hierdie konsep van die twee Adams maak dit duidelik sin wat die ware betekenis van hierdie vers is. Jesus is die ewige Vader, maar van wie? Hy is die Vader van almal wat die nuwe skepping uitmaak, die nuwe menslike ras. Jesus is die tweede Adam en van hom kom daar 'n nuwe ras van mense wat in sy lewe gebore is. In hierdie sin is hy hulle Vader, die laaste Adam. Kom ons kyk na die verskille van die eerste Adam en van die laaste Adam. Die eerste Adam is die vader van die mensdom. Die laaste Adam is die vader van die nuwe skepping. Die eerste het die gevalle natuur van die vlees, die laaste Adam die wedergeboorte of geestelike natuur. Die eerste bring sonde en veroordeling, die laaste bring geregtigheid. Die eerste bring die dood, die laaste bring lewe. Die eerste lewe in die wêreld en die laaste lewe in die koninkryk van God. Kom ons kyk na wat dit beteken. Daar is 'n parallel tussen beide Adams. Een het ons in sonde gebring, een bring ons na geregtigheid. Toe Adam die verbode vrug geneem het, was niemand van ons nog gebore nie. So, ons het nog geen bewussyn gehad nie. Maar ons lewe was daar en toe ons duisende jare later gebore is, het ons die aangebore natuur, die gevalle lewe van Adam begin leef. Het ons enige keuse gehad? Nee, ons was eenvoudig gehoorsaam aan ons natuur wat geëis het wat ons moes doen. Kom ons beskou nou die tweede Adam. Werk sy lewe op dieselfde manier? As jy in die tweede Adam gebore word, wat is dit wat nou bepaal hoe jy leef? Dit is sy lewe. Dit is nie jou pogings nie. Jou poging was nie wat bepaal het hoe jy geleef het toe jy in die eerste Adam was nie. Dit was die natuurlike uitwerking van hoe ons opgetree het, wat jou gemaak het wat jy is. Net so wanneer ons deel van die tweede Adam word, is ons gedrag die natuurlike gevolg van ons nuwe lewe, 'n hergebore natuur. Kom ons kyk na die lewe in Christus. Al die eienskappe wat Jesus besit, is deel van sy lewe. Daar is geen sonde nie en daar is geen veroordeling in hom nie. Hierdie lewe is in Christus, aan die regterhand van God, die plek van oneindige krag en voorreg, ver bo alle owerhede en magte. Hier is die eienskappe wat 'n intrinsieke deel van hierdie lewe van Christus is. Ons hoef nie te sukkel om hierdie wonderlike dinge te bekom nie. Hulle is reeds onsin, teenwoordig in Christus. Die vraag is, wie se lewe het ons? Dit is die enigste vraag. Ons verlossing en oorwinning hang nie af van wat ons gedoen het nie, maar wie se lewe ons geërf het. Let daarop dat wat Adam gedoen het, was gedoen voordat iemand gebore is. Net so wat Christus gedoen het, was gedoen voordat ons gebore is. Maar toe ons in Adam gebore is, was die gedrag wat in ons lewens geopenbaar was,
net bloot 'n manifestasie van die lewe wat Adam duisende jare gelede na sy oortreding ontvang het. Net so, wanneer ons in Christus gebore word, wat in ons lewens verskyn, is bloot 'n manifestasie van wat Christus al 2000 jaar gelede vir ons gedoen het. So kan Paulus sê, ek is gekruisig met Christus, en elke Christen kan dieselfde sê. As jy my vra, wanneer is jy gekruisig? Wanneer het jy jou ou lewe in Adam gesterf? Sal ek sê, 2000 jaar gelede, vir die lewe wat ek nou besit, 2000 jaar gelede gekruisig. As jy my vra, wat is jou verhouding met God? Sal ek sê, ons is een. Die lewe wat ek besit, is een met God se lewe, want die lewe wat ek besit, is die lewe van Christus self. Toe ek na God gekom het en myself as 'n seun van Adam herken het, was my vraag, wie is ek om God te nader? Maak nie saak hoe hard ek probeer het nie. Dit was moeilik om te glo dat ek gehoor was, want ek was so onwaardig dat ek nooit kon dink dat ek 'n antwoord sal kry nie. Maar wanneer Jesus gebid het, was sy gebed volkome aanvaar. Daar was geen struikelblok in die weg van God se antwoord op sy gebede nie. Daar is groot krag in gebed wanneer ons in Christus bid. Daar is geen verskil in hoe God met ons handel en hoe hy met Christus gehandel het nie, omdat ons dieselfde lewe deel. Ons is werklik een. Dit is iets wonderliks om aan te dink. Dit is selfs meer wonderlik om te glo. So, in hierdie twee Adams is die lewe wat ons leef alreeds bepaal, selfs voordat ons gebore is. Dit is hoekom die Bybel ons vertel dat een mens ons almal sondaars gemaak het, volgens Romeine 5 vers 19. Toe ons gebore is, het ons alreeds so sondaars gelewe, omdat dit is wat ons reeds was. Ons kan onsself nie help nie. Nou aan die ander kant, om die lewe van Christus te bekom, moet ons wedergebore word. Hoe word ons wedergebore? Aan die kant van die eerste Adam is lewe oorgedra aan ons deur middel van 'n seksuele verhouding. Maar hoe word die lewe oorgedra na die tweede Adam? Dit is deur geloof. Dit is deur die Heilige Gees wat Christus se lewe oorgedra word. Ons betrokkenheid is dat ons God sal glo. Dus, alhoewel Christus dit alles gedoen het, en as ons dit wil ervaar en deelagtig word, moet ons wedergebore word en geloof neem ons na daardie ervaring. Adam het veroordeling vir alle mense tot stand gebring. Hy het dit vir ons almal gedoen, maar niemand sal dit ervaar tensy hy gebore word nie. Op dieselfde manier, alhoewel Jesus verlossing vir ons almal gebring het, sal niemand dit ervaar tensy hy wedergebore word in Christus nie. So het Jesus gesê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie. Johannes 3, vers 17 en 18. Wat moet ons doen om veroordeel te word? Niks. Ons moet net bly soos ons is. Ons word in ongeloof gebore. Al wat ons moet doen is om voort te gaan in ongeloof, en ons sal voortgaan in veroordeling waar Adam die mensdom alreeds geplaas het. Ons staan nie in hierdie wêreld in 'n neutrale posisie nie, vry om tussen twee kante te kies nie. Sommige het die idee dat ons in 'n soort tussen twee gronde is, en dat ons die een kant of die ander kant vrylik kan kies. Hierdie idee is totaal vals. Dit mag dalk waar van Adam gewees het, maar ons staan nie in sy plek nie. Ons is gebore en leef ons lewens alreeds aan Satan se kant. Ons enigste keuse is om van daardie kant af te ontsnap, en die enigste manier om te kan ontsnap is om die lewe van Christus te ontvang. As ons nie glo nie, bly ons in ons veroordeling, maar as ons glo, vat ons geloof die lewe van Christus vas en ons ontsnap die lewe van veroordeling. Die evangelie is baie eenvoudig. In wese is dit hierdie.
En die skrif wat vooruitgesien het dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf aan Abraham die evangelie verkondig met die woorde: In jou sal al die volke geseën word. Galasiërs 3 vers 8. Die evangelie was aan Abraham verkondig. En wat was hierdie evangelie? Kyk na wat dit sê. In een man is die hele wêreld geseën. Dit is die evangelie. Ons lewens, ons seën, alles is in een persoon, in Christus. As ek die Bybel lees, besef ek dat God net een mens gaan red. Almal van ons sal deel hê aan daardie verlossing, maar God se plan was om ons almal as deel van een persoon te red. Daar is een regverdige man, een wat God se guns verdien, een wat die sonde verower het. Ons enigste hoop is om aan te sluit by daardie lewe. En dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. 1 Johannes 5 vers 11.